Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek staan en hengel op die rotse en die see is effe rof. Klomp mense rondom ons, maar daar's een jong man wat heeltyd so naby die kant staan. So 'n middeljarige jong man. As ek sê jonk, seker 30, 35. En ek bly vir hom sê, luister, moenie so naby staan nie, die see is rof. En sekondes later is daar so 'n golf wat hom bo van die rotse afslaan. En toe hy die water tref, toe kolk die water en draai hom en slinger hom teen 'n paar rotse vas en gelukkig spoel hy uit, maar daar is 'n klomp snye aan hom, oral is hy gesny. En nou weet ek, as jy deur die rotse gesny word, dan heel jy nie maklik nie. Al die gifstowwe en goeders in daai rotse, die parasiete en so aan, jou wonde wil nie sommer baie maklik heel nie. Maar as jy nie wil hoor nie, dan moet jy mos maar voel, ons ken mos nou die gesegde. Maar wat ek nou vandag vir u wil sê is, partykeer het die lewe ons van die rotse afgeslaan. Partykeer is ons in water wat gekolk word en ons word heen en weer geslinger deur hierdie golwe teen die een rots na die ander rots en ons het seer, emosioneel seer, letsels wat gemaak word. En nou wonder ons, wanneer gaan hierdie letsels heel? Kan jy verseker, daar is net een wat letsels kan heel en dis die koning van alle konings. As hy jou pad langs kom en jy gee jou probleme en behoeftes na hom, kan ek jou verseker, hy gaan elke letsel gaan hy smee. Hy gaan die balsem uit Gilead vat en hy gaan smee en ek kan nie verseker, Jesus, daar waar hy die balsem gesmee het, daar gaan dit heel. So vertrou hom vir al die seer in jou lewe. Vertrou hom vir daai letsels in jou lewe. En jy weet wat se letsels daar in jou lewe is. Is dit letsels van iemand wat jy afgestaan het aan die dood? Is dit letsels iemand wat jou seer gemaak het in die lewe? Al daai letsels, just give it to the King of Kings en ek kan jy verseker, daar gaan definitief uitgesorteer word. Herlewingsgroete.